Ons lees die oordeenking vir 21 Oktober uit Die Here is my herder met die vriendelike vergunning van Lizette Murray. Die opskrif by vandag se gedeelte is die krag van broosheid. Ons teksvers uit 2 Korintiërs 12 vers 9 uit die 3353 vertaling. Daar staan geskrywe: Hy het vir my gesê, my genade is vir jou genoeg, want my krag word in swakheid volbring. Baie liewer sal ek dus in my swakhede roem, sodat die krag van Christus in my kan woon. Ons reken broosheid swakheid. Daarom pantser ons onsself daarteen eerder as om dit te erken. Ons probeer onsself beskerm teen seerkry en verwerping, maar ons kan nie. Broosheid is deel van die vreugde en liefde pakket. Waar daar liefde is, is daar broosheid. Om lief te hê is om onsself oop te stel, nie net vir seerkry en verwerping nie, maar ook vir vreugde en liefde. In haar treffende stuk The Power of Vulnerability skryf Brené Brown oor die krag van broosheid. Sy wys daarop dat mense wêreldwyd nie net 'n diep weerloosheid ervaar nie, maar ook daarna smag om die krag wat in daardie broosheid verskuil is, te ontdek en vir hulle self toe te eien. Brené sê dat 'n mens se diepste vrees is om afgesny van ander te wees. Ons wil aanvaar word en liefgehê word. Dus steek ons eerder ons broosheid en vrese en probleme weg, want indien mense hierdie dinge van ons weet, gaan hulle nie met ons wil assosieer nie. Of so glo ons. Maar, sê Brené, dapperheid is aansteeklik. Elke keer wanneer ons dapperheid kies, skep almal rondom ons uit daardie krag en die wêreld word 'n bietjie brawer. 'n Dapper persoon erken sy is broos. Sy vra hulp. Sy erken dat sy bang is. Sy vra vergifnis. Sy hoop en sy glo. En sy waag dit om vreugde te verwelkom en om lief te hê. Here, ek omarm my eie broosheid. Amen. Dankie vir die saamkuier. Ek deel Lizette se kontak en webbladbesonderhede in die inligtingsparagraaf van hierdie voorlesing. Daar is ook skakels na voorlesings van Lizette se ander publikasies wat op hierdie platform beskikbaar is.